Welkom by Môre onder die soeklig, jou 5 minute afspraak met die toekoms. Vir 'n lang tyd het skermtyd 'n vraagstuk geword. Ouers het onderhandel, onderwysers het fone gekonfiskeer, tieners het teruggeveg. Dit is as 'n gesinskwessie geraam, 'n kwessie van dissipline, voorkeur of generasiemisverstand. Maar daardie raamwerk begin nou ineenstort. Reg oor die wêreld word skermtyd, veral sosiale media gebruik onder kinders en tieners, hergeklassifiseer as iets heeltemal anders, 'n openbare gesondheidskwessie, 'n ontwikkelingsrisiko en toenemend 'n kwessie van nasionale beleid. Teen die einde van 2024 het Australië die eerste groot demokratiese land geword wat toegang tot groot sosiale media platforms vir kinders onder 16 verbied het. Dit het in Desember 2025 in werking getree. Brasilië het gevolg met wetgewing wat vereis dat kinders onder 16 sosiale media rekening aan geverifieerde voog moet koppel. Denemark en die Europese Kommissie het soortgelyke maatreëls voorgestel. Wat eers polities ondenkbaar was, word nou openlik gedebatteer. Skole het nog 'n front geword. Frankryk, Hongarye, Nederland, China, Nieu-Seeland en Chili het almal beperkings op slimfoongebruik gedurende skoolure ingestel of voorgestel. Dit is nie 'n simboliese gebare nie. Hulle weerspieël 'n groeiende konsensus dat konstante sosiale media konnektiwiteit, leer, aandag en sosiale ontwikkeling ondermyn. Suid-Afrika is nie buite hierdie tendens nie. Baie skole verbied reeds fone gedurende skoolure. En die Federasie van Beheerliggame vir Suid-Afrikaanse skole het reeds sedert 2012 vir beperkings bepleit. Meer onlangs het burgerlike samelewingsgroepe soos Smartphone Free Childhood South Africa 'n beroep gedoen op nasionale wetgewing en aangevoer dat die oorlaat van besluite aan individuele skole en gesinne ongelyke beskerming gedurende kritieke ontwikkelingsjare skep. Wat verander het is nie net groeiende politieke druk nie, wat verander het is uitkomste van navorsing. 'n Groeiende hoeveelheid navorsing verbind intense gebruik van slimfone en sosiale media onder jong mense met afnemende geestesgesondheid, ontwrigte slaap, verminderde aandagspanning en verswakte sosiale vaardighede. Tienermeisies lyk besonder kwesbaar, met skerp toenames in angs, depressie, liggaamsbeeld, stres, wat nou korreleer met die blootstelling aan sosiale media. Maar die kommer sterk verder as individuele welstand. Aanlyn platforms het bewys dat hulle besonder effektief is om vervreemding te versterk, kuberafknouery moontlik te maak en in meer ekstreme gevalle radikalisering van kwesbare adolessente te fasiliteer. Wat eers tot die speelgrond beperk was, volg nou tieners huis toe, in hulle kamers in en selfs in die nag in. Vanuit die toekomsperspektief is dit waar die kwessie sistemies word. Die vraag is nie meer of skerms kinders beïnvloed nie. Die vraag is watse soort volwassenes gevorm word deur die ononderbroke blootstelling gedurende die meeste vormende jare van breinontwikkeling. Aandag, emosionele regulering, empatie en die vermoë om diep te dink is nie abstrakte eienskappe nie. Dit is fundamenteel vir ekonomiese produktiwiteit, demokratiese deelname en sosiale samehorigheid. 'n Generasie wat grootgemaak word in 'n toestand van konstante algoritmiese onderbreking, sal nie skielik op 18 herstel nie. Hierdie patrone duur voort. Dit kan selfs vererger. Dit is hoekom regerings ingryp. Wetgewing dui op die verskuiwing in hoe samelewings die verhouding tussen tegnologie en kinderjare verstaan. Dit dui op 'n wegbeweeg van aannames dat markgedrewe platforms jong gedagtes by verstek moet vorm. In plaas daarvan beweer dit dat kinderontwikkeling 'n kollektiewe verantwoordelikheid is en dat ongereguleerde digitale blootstelling langtermyn nasionale koste dra. Lande wat nou optree beskerm nie bloot kinders teen onmiddellike skade nie, hulle belê in hul toekomstige werksmag, volwassenes wat in staat is tot volhoubare fokus en samewerking. Hulle belê in demokratiese veerkragtigheid, in burgers wat minder kwesbaar is vir manipulasie en vir ontwaardigingsiklusse. Hulle belê in sosiale vertroue, iets wat vinnig in hipergemedieerde omgewings erodeer. Kritici voer aan dat sulke maatreëls persoonlike vryheid ondermyn of dat ouers alleen moet besluit. Dit is belangrike bekommernisse, maar hulle kyk oor 'n deurslaggewende asimetrie. Gesinne onderhandel met platforms wat deur triljoene dollar maatskappye ontwerp is om aandag en afhanklikheid te maksimaliseer. Dit is nie 'n gelyke kompetisie nie. Digitale geletterdheid maak saak. Maar geletterdheid alleen neutraliseer nie stelsels wat ontwerp is om kognitiewe kwesbaarhede te benut nie, veral by kinders.
Suid-Afrika staan nou voor 'n strategiese keuse. Die land dra reeds swaar aan laste van ongelykheid, opvoedkundige ontwrigting en geestesgesondheidsdruk. Adolessente wat in die toestand van onsekerheid groot word, kan veral kwesbaar wees vir digitale bevestiging en aanlyn identiteitsvorming. Terselfdertyd hang Suid-Afrika se toekoms af van 'n generasie wat in staat is tot fokus, veerkragtigheid en betekenisvolle deelname aan komplekse ekonomie. Onaktiwiteit het koste. Dit mag nie onmiddellik op die begrotingslyn verskyn nie, maar dit sal in die klaskamers, werksplekke en burgerlike lewe na vore tree. Hoe langer beleid agterbly met bewyse, hoe meer word ontwikkelingsskade genormaliseer en hoe moeiliker word dit om dit om te keer. Vir die wegneem idee. Onder die soeklig van die toekoms is skermtyd nie meer 'n klein huishoudelike geskil nie. Dit is 'n sein, 'n waarskuwing. Die stelsels wat vandag jong mense se gemoedere vorm, sal môre se nasionale uitkomste vorm. Die vraag is nie meer of sosiale media regulering ongemaklik is nie. Dit is of Suid-Afrika die koste van niks doen kan bekostig. Dit is môre onder die soeklag. Tot volgende keer.